Hierso is ons lekker op die beach. Ja, ja, yay! Ons is by die strand. Ek gaan 'n bietjie gaan swem. Kan jy 'n bietjie swem? Swem 'n bietjie daar. Kan ek wat sê? Dit was ook van motorfiets vat. Dit was koud, ja. Dit was baie koud. Harm, wat sê jy? Kan ek 'n bietjie seep toe gaan? Ek wil huis toe gaan. Kan ek 'n motorfiets vat om dan hê? Ek los dit. Ek los dit jou by die huis. Ek het nog nie gesien nie. Maar nee, maar my skooter se battery is pap. Nee, ja, is nie. Ek moet 'n nuwe een koop. Ag, gesien die masjien. Hallo, you can now. Wat is dit? Moet jy kyk so op, soos ek onder sy pakkie.